USN, challenge yourself. Die USN-atleet Anna Wood is terug bij ons op hierdie woensdagochtend om ons hartpiekje aan die gang te krijgen en voor ons een paar makkelijke en eenvoudige oefeningen te wijzen wat je bij die kantoor of huis kan doen. Baie welkom terug. Baie dankie. Ek weet, baie mans en vrouwens wil dit weet, hoe krijg ik een six-pack? My gunsteling vraag van alle vrouwen. Jy moet miljoene sit-ups doen elke dag. Rarig. Nee, glad nie. Ek wil nou niks. Glad nie. Almal dink precies dit, dat jy so baie sit-ups moet doen en elke lieve dag, maar dit gaan jou absoluut nergens bring nie, want jy gaan jou maagspieren oefen, maar dis omtrent dit. Elkeen van ons, dat is een leier. Okay? So ons moet eerst bykie van die leier vekies ontslaan raak, zodat jy leaner word, dan gaan die six-pack begin wijs. Dat is een leierkie en een half uur. Jammer dat ek jy moest gebruik as een voorbeeld. Ek wil bij jou weet, maar hoe raak jy nou van die vet ontslaan? Kom, ek sê eenvoudige goeikies. Klein etikies per dag, drink water, cardio en weight training. Rarig, as jy klein goeikies kan begin uitsnij, soos suiker, dis die moeilike ene, suiker uitsnij, gaskoeldranke, pizza's, al die, dis klein goeikies wat jy kan verander in jou dieet, wat rarig so groot verskil gemaak. So, die challenge vir jou is, volgende week wil ek bykie meer van die blokkies sien hierbo. En dan kom ons begin met vandagse oefeninge. En dan, ja, ek is rarig ernstig. Kom ons begin, wat gaan ons vandag doen? Ek gaan bykie focus op die middellife area. Bykie advanced enigie wat ek vir jou gaan wys vandag. So specifiek wat op hierdie gedeelte hier gaan werk. Ek weet ons goals is nogal, ek noem die mosbolliekie area. So, wat ons gaan doen, op die elmboog, borsies uit, maag in, gaan jou bene vir my, wacht, boude vir my lig, heeltemal af, op en af. As jy opgaan, dink vir my onder, dat jy hierdie gedeelte squeeze. Daar, squeeze en lower. Ek gaan dit probeer, dit lyk vir my bykie, ek as ek die Engelse woord kan gebruik advanced, maar maar jy is nou advanced in die tyd. Gevorderd, baie dankie vir daai. Ja, so ons gaan letterlik, ek gaan sit hier. Sit jou hand vir my op jou heup. Ja. Okay. Lig, jy het as uit. En dan gaan op en af. En op en af. Dit is correct. En jy voel hom hier, ek moet sê, jy voel hom hier lekker in jou sit. Ja, 100%. Volgende. Okay. Nog eenetjie ook wat rarig focus op hierdie area. Is jy vir my plat lê, hy is bietjie makkeliker as die vorige een, so lekker vir mense wat so bietjie meer eerder wil hierdie netjie doen. Plat lê hierdie arm my voor, flex die voete onder. Jy moet afkyk en seker maak jy sien jou tone. Vandaar gaan jy vir my oplig en af, op en af. En ook jou fokus is hier net hier op hierdie area. Ek gaan vinnig probeer om dit te doen. So ek gaan heeltemal plat lê. Ja. En ek gaan afkyk. Daai arms sit daai arm voor, ja. En ek gaan flex. Daar. Flex en op. Lig, ja. Probeer vir my jou kop op die grond hou. Is hy. En squeeze. Hierdie is nog, ek moet sê, dit is een lekker gemakkelijke oefening. So kom ons sê, hou vir my bo, hou vir my bo. Ja. Nou, doe jy vir my klein pols met al die bene. Gaan op, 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 daar is sy. Dit is bietjie moeilijker. Hy gaan rarig begin brand. Ja. Hou vir my, hou bietjie, hou bietjie. As ons nog iets wil bysit, gaan jy hierdie boonste been vir my lig. Lig net jou boonste been vir my op. Jas, daar is hy. Dan gaan jy in jou bout voel. This is very advanced. So jy gaan jou obliek voel en jy gaan jou bout voel. Baie lekker oefening vir dit. Ek dink ons het vinnig tyd vir nog enekie. Kan. Kom, ek wys vir jou lekker enekie. Ook bykie meer die core area wat ons werk. Daar so gaan jy vir my twist jou jippe. Bring jou knie vir my na jou gewrig toe. En terug, sak. En terug. So dit is amper asof jy wil gaan sit. Ja, so jy moet jou heupe vir my heeltemal draai. Ok, so jy gaan voor en toe. Maak jy bene vir my reg uit. As hy. Da, voor en toe. En jy gaan twist, so. Ja. En so. Yes. Kan jy vloe lekker werk uit. Basically like V-line, as ek het so kan sê. En onthou, as jy vir al vraag het, kan jy vir al gerust een e-post stuur. Jy kan dit doen by anna@goactive.co.za of besoek al webtuiste by goactivebootcamp.co.za. USN, challenge yourself.